Terwyl ons nou hier staan, het ek iets gesien op hierdie battery van julle. Ja, Van jou. wat is dit nou? Hy oksideer daar. Wag, dat ek sien wat beteken oksideer. Sien, Dat ek daar, kyk, ek kan dit sommer met my vingers afkrap, maar as ek nou met my vingers enige aan my klere gaan verraak of aan enige iets wat bekleding is, gaan hy hom opvreet, want dit is suur. Okay. Hoekom doen hy dit, pappa? Dit beteken hy het ergens 'n klein bietjie damp of iets gekry. Hierdie is nie so ou battery nie, maar meestal kraak hy hier onder en dan begin daai suur hier verbyloop. Nou, was net weer vir my waar daar Daaronder, daar waar die plastiek en die Okay. pool bymekaar kom. Hierdie is gespuit op 'n stadium. Dit is 'n goeie idee. Baie mense doen dit. Baie karre is glad nie so nie. As jy nou hierdie nuwer model kry, kyk, jy sien hierdie pole is nie geverf nie. Dis 'n beskerming. Hierdie verf is 'n bietjie van 'n beskermingsmateriaal. Dis nie gewone verf nie. Dis 'n battery pole paint. Okay. So, die maklikste om hierdie nou skoon te maak is om baie warm water, nie kokende water nie, gewoon rustig, versigtig hier oor te gooi. Dis as sien hy gaan weg, anders er 'n klein bietjie koeksoda of een van So jy daai sproei tipe. kooksoda oor en dan gooi jy die kookwater. Dit kan jy doen, of jy gooi eers die kookwater en dan strooi jy die koeksoda op, dan bly hy op. As jy sien hy begin borrel, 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 borrel en dan was jy hom weg. As jy nie Weg was. dat alles hier skoon is. As jy nie dan van hierdie verf het nie, dan ry jy na een of ander batteryplek en vra hom net hy goed op te spuit. Hulle behoort dit as 'n diens te kan doen. Ons doen dit hier gratis by ons besigheid. Spuit hom op. Dit lyk mooi, dit lyk beter en dit verhoed oksidasie. As jy regtig niks het nie, kan jy 'n klein bietjie Vaseline vat, baie dun, en hom net 'n laagie Vaseline of Hoekom Vaseline? olie. Maar net nie dik grease nie. Want grease en Vaseline eintlik ook, maar nie so erg nie, trek stof en ons wil nie stof daar hê nie. Pa het nou genoem my battery is nie so oud nie. Hoe weet pa my battery is nie oud behalwe dat die plakkers nog mooi lyk nie? Daar is op alle batterye word daar 'n merk opgesit. Hy het twee, hy het 'n fabriekmerk wat vir jou sê ongeveer wanneer hy vervaardig is. En dan krap die batterymense en jy kan hom hier gedeeltelik sien. Daar sit hy. Ah, okay. Daai, as jy leer hoe om hom te lees, die batterymense weet hier, ek kan hom nie volledig sien nie want hierdie klamp is in die pad. Okay. Maar hulle kan dan presies vir jou sê watter ouderdom hy is. Meestal sit hulle nog die rekening of invoice nommer sit hulle daarop sodat hulle kan sien wie hom het. Want sekere maatskappye is oor die hele land. So al koop jy 'n battery in Pretoria en jy het probleme in Kaapstad, dan ry jy hom na dieselfde maatskappy toe en sê vir hom, daar is my battery, kyk of hy nog onder waarborg is of nie. So nou kan ek nie meer die verskoning gebruik as die battery pap is om te sê ek het hom nou die dag gekoop nie, né? O, baie mense dink so, nou die dag, maar nou die dag. Dit is nou die dag. Ja, dit voel soos nou die dag, maar nou die dag trek baie vinnig verby. My beursie is nog leeg van daai nou die dag. Okay. Ek hoor daai storie. So as mense nodig het om of hulp nodig het met hulle battery, kan hulle Gemoedsrus kontak en hoe kon hulle Gemoedsrus? Hulle kan Gemoedsrus gerus kontak. Kyk hieronder. Druk die like knoppie en deel asseblief ons video's vir ons. Dit help ons baie.